Johannes 17 vers 15. Ek bid nie dat U hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat U hulle van die bose moet bewaar. Neem hulle nie weg uit die wêreld, maar bewaar hulle van die bose. Psalm 91 vers 7. Al val daar 1000 langs jou, 10.000 by jou, vir jou sal niks tref nie. Wat 'n voorreg om verlos te wees deur genade. Jesus tree in vir ons by die Vader dat ons bewaar sal wees van die bose. Die bose riem is verseker daar, maar vir jou bloedgewaste kind van God wat bely dat Jesus die seun van God is en glo dat Vader hom uit die dode opgewek het, het hierdie riem geen hou op jou nie. Ja, jy moet glo dat Jesus Christus het gesterf, letterlik gesterf en is opgewek en weer lewend gemaak deur Vader God uit die dood. Dis die sleutel tot beskerming, die lewende geloofswete dat deur die Heilige Gees in jou, Jesus was dood, maar leef. Hierdie realiteit en bewustheid laat jou beleef die beskerming teen die bose van buite en binne. Dis 'n antwoord op Jesus se gebed deur die Vader. Dis jou geestelike geboortereg, jou erfgenaamskap in Jesus se dood en opstanding, die triomf oor die bose. Jesus leef. Hy het opgestaan en meer nog, Jesus leef as oorwinnaar in jou. Dit maak jou meer as oorwinnaar deur Jesus Christus wat jou die krag gee. Ons beleef verseker in Jesus Christus beskerming van die bose. Dit gee jou die voorreg om jou oog te hou op Jesus die Christus, leidsman en volëinder van jou geloof.